Hello everyone, it's time for another Coffee and Cars Helderberg. This time it's being held at the Helderberg Rugby Club, Charlse Morkel Stadium, and as you can see the cars are still going into the venue. I'm going to see if I can speak to some of the owners about these cars, but first check out this clip showing some of the cars here today. Hi, what is your name and what car do you have here today? Yeah, morning. My name is Stephen Hoy and this is a 1972 Ford Fairlane. So it's coming on to nearly 50 years old now, so it's doing well. Nice. What engine is in here or motor is in here, and do you know how much power it makes? Yeah, so it's a 351 Cleveland, which is about a 5.8 litre, and it does about 300 horsepower. Torque is about 600 Newton meters at about 1400 RPM, yeah. So it's a nice, smooth driver. It's not a dragster, which is great, yeah. What modifications have you done to this car? What I've done is I put on fuel injection because I just couldn't handle carburetors anymore. They're just a nightmare to work on. Where with a new, very reliable. Yeah, with fuel injection you just turn the key and it works, which is great. And then just got a slightly better camshaft in it. And then just shift kit in the gearbox, and then everything else I've done myself, the diff and everything, overall that, and yeah, it's a lot of work. And how long did it take you to get the car in this condition? It's a continuous job, but to get it to a driving happy condition about 2 years, and I've had it for about 11 years now. Yeah, but it's work on it. You have to work on it all the time. Yeah. So how did you become the owner of this car? I bought two of them originally, one from Joburg and one from Durban, and then I made one car out of the two. And you got your space car. That's it, yeah. One was a great body and no engine. The other one was a good engine and wrecked body. And what is it about this car that makes it so special to you? I've always wanted this model. It's quite rare. I don't think you'll see another one like this here today. And I just like the lines that it has. It's not quite, from the model before this was very much a boxy shape, where this was the first sort of starting to get aerodynamic, and it was the first full monocoque design as well, so it's a bit nicer to drive. Yeah. And then finally, do you have a name for the car?
I don't know, big blue. No, but the car looks awesome. I love the muscle look of the car. No, It looks really great. Thank you very much. Thank you very much for taking the time to chat to us. I really appreciate it. Fantastic. All the best. Thank you. Hi, wat is jou naam en wat se voertuig het jy hier vandag? Ek is Hugo loopser. Ek bly in die straat net hier oor kan die stadion. Dis 'n Prefect hier, Ford Prefect. Nou dit was my oorlede pa se eerste kar. Nou ek is al 75, so julle kan dink hoe oud die karretjie is. En ek het hom al die jare gehou om hom eendag reg te maak. Nou ek is amper daar. Ek moet nog net die deure doen. Maar ek wil graag met hom op die pad ook ry, so ek het hom nou 'n moderne engine en alles ingesit. Ek is nie 'n mechanic nie, ek is 'n chemikus. So ek het alles maar so, hoe sal ek sê, so met my eie hande probeer doen. Baie foute gemaak, maar ek is almal amper daar. Maar die proses is eintlik wat die lekkerste Dis die is. proses wat ek het my lewe lank belang gestel in motorkarre. Al het my ma gesê, mechanic is net 'n shipskin job, jy mag dit nie doen nie. Maar in elk geval ek nou doen 'n ou man is, nou doen ek dit en ek geniet dit en ek is amper daar. Ja, maar die kar lyk regtig pragtig. Alles self met my eie hande gedoen in my, hoe sal ek sê, ek is nie baie beholpe nie, maar ek het dit reg gekry. So as jy dit kan doen, Ek kan enige mense doen. en sê my wat se engine is in hierdie kar? Engine is 'n Toyota 4A twin cam 16 valve engine en dan die 21R radkas en 'n Ford Escort diff. So die binnekant het ek ook heeltemal oorgedoen want kyk daai ou Prefectjies was maar baie Spartaans. Dat hy daarom nou ordentlike metertjies in het en dat hy daarom nou alright lyk. Weet jy dalk hoeveel krag hy maak? Nee, ek het hom nog op die pad nie. Ek moet hom op die pad sit. Sodra die deure reg is, ek probeer volgende jaar wil ek hom baie graag op die pad sit. Maar so 'n moderne engine en 'n ligte karretjie maak seker vir Maak seker hy behoort te loop. Lekker, ek het die suspensie ook uitgegooi, hy daai strats voor, hy het die shocks, hy's baie hard geveer, soos die Hondaatjies wat hulle so graag aan Mitchellsplein maak. En hy sit op 'n draai, hy skuif net so 'n bietjie, hy sak niks. En wat is nog van die ander kan ek sê modifications wat jy gedoen het aan die Ons kar? kan net die dashboard binnekant, die battery natuurlik alles sit agter, die engine, die radkas, die steeringbox, hierdie goed het nog die ou steeringsgehad. Hy het nou 'n rack and pinion wat ook uit 'n Escort uitkom het ek ingesit. Jy weet met disc brakes, hierdie goed het nog trommelremme gehad. So dit was 'n groot effort. Dit het my 'n paar jaar gevat, maar ag, ek hou my besig en ek geniet dit. Die lekkerste is ek maak 10 foute daar. Ek gaan 1 tree vorentoe en 20 tree agteruit en dan weer 1 tree vorentoe en 20 tree agteruit. Maar daai enetjie help. Dit help elke bietjie ja. En ek weet dit nou was jou pa se kar gewees, maar wat is dit van hierdie kar wat dit eintlik so spesiaal maak vir jou? Is maar nou net, ek was al die jare, kyk, toe ek gebore was in die 40er jare was jy of 'n Fordman of 'n Chefman. Nou ek was maar 'n Fordman. Alhoewel al my vriende het Volkswagentjies gehad, ek het dit nooit, ek hou nie van 'n Beetle, ek het maar altyd by my ou Prefectjie gehou, want ek het my pa het op 'n lisensie gekry, my ma het op 'n lisensie gekry, ek het op 'n lisensie gekry en my vrou het op 'n lisensie gekry. So die kar het 'n lang geskiedenis. Ja, maar ek kan baie trots wees op hierdie kar, dis baie mooi. En laasens het jy dalk 'n naam vir die kar? Nee, ek het nog nie so ver gedink nie. Ek gaan die nommer maar hou met 'n WP agterna. Jy weet CJ 7756. Hierdie enkele langs aan 'n CJ 77056. So ek gaan probeer om die nommertjie te hou want dit is nog 'n oorspronklike. Wie ek het tot sy papiernommerplate wat my pa hom nog gekoop het, dit ek ook nog. Nee, dit is So ek wil dit nou ek wil daai nommer graag hou, jy weet. Dit is wonderlik. Maar ek wil vir jou baie dankie sê dat jy die tyd gevat het om met ons te praat. Ek waardeer dit regtig baie. Dit is regtig my lekker. Ek stel belang in ou karre, dit sterf uit. Ek weet soos my kinders stel nie belang nie, maar dit maak nie saak nie. Solank ek lewe, hy kom nie aan my boedel nie. Hy word nie verkoop nie. Maar weer eens baie dankie.
Hi, what is your name and what car do you have here today? Denver, this is a 1984 Corolla G-Wagon. And what engine is in here and do you know how much power it makes? Yeah, it's a dual beams. It kicks out 170 kilowatt and about 300 Newton meter. Nice. But I've tuned it now for daily. Okay. So it's about 155 now and 290. And how long did it take you to get the car in this condition? Well, I must be honest, I was fortunate to buy the car like this. Wow. Not but I've refurbished it. Okay. But with it set up, I bought it from Colonel Revel. That was in the second lockdown. Okay. So he had other ventures, so I was lucky to be at the right place at the right time. But what I did, I just restored everything, getting the smaller unique parts. But the car was on a full rotisserie. The bottom you will see as it looks on top, it looks at the bottom. M75 diff, 6-speed gearbox, everything is sorted. You say daily, so how often do you get a chance to drive this car? Every second week I drive it. It parks. Every second. From here it goes in. I just drive it to keep the engine running. Okay. And the journals move so that it doesn't, go backwards. So at least the oil runs, compression it keeps it, but it's just for shows like this. Okay. Yeah, it looks beautiful. And what is it about this car that makes it so special to you? For me it's unique. It's a sleeper. You can see nobody will imagine a wagon like this will pump a GTI or RSI or Hiding whatever. beams under the bottom. Yeah, it's a true sleeper for me. So that's the unique part. It's not your common new car. It's something that you must restore, look after, look for the unique parts. And I mean, if I pass a GTI or Honda VTEC, they won't imagine that I will pass them. Yeah, So that's the fun for me. I don't know what it is about a wagon. Yes, I just love a wagon. Yeah, that's just unique. And then, do you have a name for the car? Yeah, D-Wagon. It's the D-Wagon. It's the D-Wagon, yes. Okay. Well, I want to thank you very much for taking the time to speak to us about your car. I really appreciate it. Pleasure. Thanks, eh? Thanks. Hi, wat is jouw naam en wat se voertuig het jy hier vandag? Hi, is Cobus van der Wal en hier is my 160Z het ek gebou het. Datsun iconic Z in Suid-Afrika, omdat dit mos maar net in ons land uitgekom het. Ook, Maar okay. ietsie met 'n twist. Yes, die kar lyk fantasties. Wat se engine is hier in en weet jy hoeveel krag hy maak? Ek het 'n 13B Rotary ingesit. Die rede vir die keuse was eintlik maar ek wou nog altyd 'n Rotary gehad het. Ek het een wat 'n SR20 in het. En toe die kar by my aankom het hy 'n bearing knock gehad op sy original motor en die Rotary was nog altyd 'n droom, die klank. Ek sê altyd Natuurlijk, ja. almal hou van Doritos, jy weet. So en dit het ek net so elke dag weer die ding gesê, luister jy gaan 'n Rotary kry, jy gaan 'n Rotary kry. En toe ek nou 'n bietjie kon spaar toe het Gianna Huystek, hy is in Joburg, hy het die motor vir my gebou, JC Cosmo met die 50 mil ports. So dis ietsie wat bietjie beter kan vloei. Okay. En toe sit ons hom in. Maar jou Rotaries, hulle is maar bietjie bekend om nie so betroubaar te wees nie. Hoe ervaar jy jou motor? Dis die ding, jy weet, dit gaan alles oor die builder. Die builder volgens my, voordat ek die motor ingesit het, het ek die Rotary Club gebel, ek het AJ Racing, ek het almal Wankel Supplies in Johannesburg. En so het ek maar net met elkeen gesels en gehoor wat elkeen te sê het van iemand. En Gianna Huystek, niemand kon iets sleg sê van daai ou nie. Die Rotary Club en tot dusver, ek weet die motor is al 4 jaar in, maar hy's nog nie getune nie. Ek moet 1000 kilos ry en ek is in en uit die land uit, so dis maar my probleem. En in daai 4 jaar, die kar staan vir 3 maande, jy klim in, swaai 'n bietjie want hy overfeel nou omdat hy nie getune is nie. Okay. Maar dan start hy. Jy weet, ek het nie 'n dag se probleme nie en elke keer as ek vir Gianna sê luister hy overfeel, wat moet ek doen? Dan gee hy vir my briljante naverkoopsdiens. Genuine. Ek kan nie kla nie. Dit gaan ultimately is dit jou builder as dit kom by 'n Rotary. Ou moet weet wat hy doen met 'n Rotary. Hulle sê dis simpel om aan mekaar te sit, but almal baie minder bewegende. Ja. Almal kan koek bak, almal het die resep, maar nie almal se koeke smaak lekker nie. Dis die ding, ja. Dit lyk of hierdie koek baie lekker is. Ja. Ek is nou nogal so half nervous excited om die kar op die pad te kry en getune te kry. So nou praat van so 320 kW. 300. Ja, op low boost. En dan ons ethanol mix het, behoort ons so 50-50 mix te doen, dan behoort ons oor die 400 te kan doen, ja. Maar dis natuurlik kan jy dit nie ry, jy kan dit nie neersit nie. So En ek meen met sulke kilowatts, die torque moet seker ook aan hierso by die ek weet nie die router ref mos maar hoog. Ja. So alles in sy band is bo rond.
So dit is my eerste router motor. My experience met dit is maar limited. Okay. So sodra hy getune is, dan sal ek jou definitief weer en sal ons so vir 'n draai vat. Maar hoe het jy die eienaar geword van hierdie voertuig? Ek het die karretjie, kyk ek het so enetjie wat my oupa gery het destyds nie. En ek het 'n 2 liter turbo motor. So die Datsuntjies is eintlik my ding. Ek het hierdie bruinetjie is myne en die blouetjie ook. Wow. So toe het ek nou die kar, 'n vriend van my Wikus bly in Pretoria, toe het hy my gebel, hy het deur 'n egskeiding gegaan, ongelukkig, moeilike tye. En toe sê hy maar die kar moet nou weg, jy weet. Okay. En toe koop ek die kar, toe was hy wit en swart gewees. En hy het daar buite in die huis gestaan soos ek sê en ek het nie regtig geweet wat ek wil doen met hom nie. Ek wou dit 'n daily gery het. En toe dink ek, okay, wag, kom ek bou 'n ding wat ek op die baan kan ry net vir open track days. En spuit hom geel, die Z-kleure want dis iconic, kry die decals. Toe kom die kar nou eintlik baie mooier uit as wat hy moes. En nou begin ek half bietjie sentimenteel te raak oor die kar om hom te jaag. Dit is 'n slegte ding daai nie. Wat is soos van die ander modifications wat jy gedoen het aan die kar behalwe nou in die motor? Ja, ons het suspension wise het ons voordat ek BC coilovers in, ek het dit gebaseer op die 2.8 Skyline se strat en dit is S13 shocks in, dan het hy Vari 6-spot calipers voorin. Agter het ek ook 'n Alpha Limited slip diff wat hom daar op die grond hou. Ja. Ons het onder die kar heeltemal nuwe chassis legs gevou, want hy het eintlik net 'n mono chassis voor, 2 armpies wat deurloop tot aan die helfte van die kar. En ons het dit heeltemal tot op die lateral force deel van jou vere gebuis dat hy tot by die engine mountings kom. So as jou diff begin torque, dan sprei hy die weight tot by jou engine by. Nice. So jy kry nie 'n chassis wat begin vou of deur gaps wat begin change of so nie. Maar ja, nee, ons het definitief baie navorsing gedoen, baie ure op die internet en baie op die Amerikaanse sites. Ek meen hulle het Leafspring Racing agter die Camaros en daai goeters. Hulle het Keltrack systems wat hulle bou. Okay. En ek het net vir my so 'n Keltrack system gebuis op my eie manier. Maar nou behalwe vir die awesome motor wat hierin is, wat anders aan die kar maak dit so spesiaal vir jou? Kyk, hy's 'n regte 'n gevoelkar om dit nou so te sê. Jy het nie 'n brake booster nie, jy werk op 'n bias, so jy werk op jou voet. So alles wat jy ry, ek sê altyd vir ouens, jy's gewoond om in 'n kar te ry met 'n aircon en jy ryk nie fumes en sulke goed nie. As jy in die kar inklim, jy het nie 'n safety belt soos 'n nuwe kar nie. Jy strap jouself in, jy rykie petrol. Jy voel basies die kar op jou. En dis wat vir my so spesiaal is met die ou karre, jy weet. Ek kan nie wegkom van ou karre af oor daai gevoel nie. Dis it's a driver's car om dit so te stel. Ja, jy ry met al jou senses. Jy ryk, jy luister. As daar 'n klapgeluid is of iets, dan wonder jy wat is dit as jy die kar eers klaar gebou het. Begin jy worry. Maar jy sorg daarom uit met tyd, jy weet. Ja, as hy so op die pad is, dan begin die groeipyne 'n bietjie uitkom en dan Laastens het jy dalk 'n naam vir die kar. Ek het hom net die Rotary Z genoem op sy nommerplaat. Okay. Die ander ene is nou Killer Datsun, Killer D. Nice. Jy weet maar ja, ek het 'n goeie vriend George McDonald. Hy noem elke kar die naam by wie hy die kar gekoop het. Jy weet hy't so ding, maar ons beplan om eintlik 'n kalendertjie te doen van vriende se karre. En seker goed, dan sal ons nou mooi naampies bysit in die klas goed. Maar ek wil vir jou baie dankie sê dat jy die tyd gevat het om te praat oor jou voertuig. Dit is awesome ou. Nee, is 'n groot plesier en kom maar weer om en maak 'n draai vir daai lift. Yes. Wil ek jou vat vir 'n spin. Ek gaan weer opvat op daai offer. Dis reg, dankie. Dankie.
All right, guys, that's going to do it for this episode. It was another successful event put on by Anton and his team. They can be really proud of what they achieved here today. I had a lot of fun talking to all the different owners of their cars, and I want to thank you very much for watching. Cheers.